IntegriSure. IntegriSure is 'n gemagtigde finansiële dienste verskaffer. So wie moet seker maak dat jy reg verseker is? Die makelaar, jyself of die versekeraar? Lizet Erasmus van IntegriSure is vandag hier by ons om ons meer te vertel hieroor. Lizet, baie welkom. Môre François, lekker om jou saam te kuier. Absoluut, ek en jy kuier altyd heerlik saam. Maar vandag nee, wil ek jou 'n vraag vra rondom die versekering van, jy weet, as ek eis en ek is baie keer onderverseker wat mense sal dink, nê? Dan sê hulle, hierdie versekeraar het nie hulle het my bedinges. Is nie my skuld nie. dis nie reg nie. Ek het elke maand my geld betaal en nou maak die versekeraar hulle betaal nie my reg uit nie. Wie se verantwoordelikheid is dit? Weet jy François, die antwoord is eintlik heel eenvoudig. Al drie partye speel 'n ewe belangrike rol om dan nou seker te maak dat hierdie vennootskap werk, maar kom ek brei so 'n bietjie uit. En ons begin dan nou eerstens by die versekeraar. Nou tradisioneel is die versekeraar se rol om die produk te ontwikkel en saam te stel. Hulle doen nou natuurlik produknavorsing om seker te maak dat dit aan hulle kliënte se behoeftes dan nou sal voldoen. Tweedens kry ons dan nou die makelaar wat 'n baie belangrike rol speel wanneer dit kom by die gee van advies. Nou die makelaar se rol is om seker te maak dat hulle jou die regte vrae vra sodat hulle vir jou die regte dekking kan aanbied natuurlik afhangende van jou persoonlike behoeftes. En ek wil net graag vir 'n oomblikie hier stil staan. Jy weet François, by IntegriSure is ons in die wonderlike posisie dat ons self ons produk kan saamstel. Nou by IntegriSure fokus ons daarop om versekeringsoplossings te bied aan persone bo 50. Ons ken hierdie mark, ons verstaan hulle. Ons weet wat is hulle behoeftes wanneer dit kom by die produk en ons verstaan ook wat hulle verwagtinge is wanneer dit kom by die diensvlakke. So by IntegriSure is jy dan nou nie net 'n nommer nie, jy is spesiaal vir ons en ons verstaan jou persoonlike behoeftes. Dan nou die derde persoon tot hierdie vennootskap is ek. Jy, kliënt. Okay, so wat moet ek doen? Weet jy, die belangrikste is die kliënt, wanneer jy inligting gee, moet in gedagte hou dat die konsultant kan net werk met die inligting wat jy aan hulle voorsien. Ja. Dis belangrik dat jy alle relevante inligting eerlik en akkuraat en korrek vir hulle deurgee. Sodat die belangrikste is, François, hoekom het 'n mens versekering? Dat jy op die ou einde van die dag daardie gemoedsrus het dat jy 100% korrek en volledig verseker is. En jy weet, mens kry soveel oneerlike gevalle of mense in hulle sit, so dis sekerlik jy moet seker maak dat mense eerlik is in terme van wat hulle sê, hulle eis. Weet jy, inderdaad, ek wil graag 'n voorbeeld gebruik. Kom ons sê byvoorbeeld jy sê, François, jy gaan dokter toe. Jy gaan vir die dokter soveel moontlik inligting gee rondom jou simptome, want eerstens wil jy hê die dokter moet 'n korrekte diagnose maak en jy wil hê hy moet vir jou die regte medikasie voorskryf. Ja. En weet jy, dieselfde beginsel kan toegepas word wanneer dit kom by jou motor en huisversekering. Maak seker dat jy alle relevante inligting met jou versekeraar deel en dat jy eerlik en korrek dit weergee sodat hulle kan seker maak dat jy die korrekte dekking het volgens jou behoeftes. Absoluut. Ek wil ook net graag aan die kykers uitwys. Jy weet, baie keer nadat jy jou versekering uitgeneem het, verander dinge in jou omstandighede en dan laat kliënte dit na om die versekeraar te kontak. Maak seker dat as jy byvoorbeeld aanbouings het, as iemand anders op 'n gereelde basis jou voertuig gebruik, as jy addisionele aankope gemaak het, kontak jou versekeringsverskaffer om sodoende seker te maak Absoluut. Dat jy ten alle tye 100% korrek gedek is. Ek sien in hierdie geval geld daai Engelse spreekwoord wat sê honesty is the best policy. Absoluut. Nee. Absoluut. Dis net so vinnig, waar kan mense meer inligting kry? Baie maklik. Al wat die kykers vanoggend hoef te doen is om hulle naam en 'n geleentheid vir ons om hulle te kontak, te SMS na 41288 of hulle kan ons nou dadelik skakel by 0860 055 055. Ons konsultante is reeds op kantoor en hulle sit reg en wag vir die kliënte se oproepe. Daar's hy, dit dan Lizet Erasmus van IntegriSure. IntegriSure is 'n gemagtigde finansiële dienste verskaffer.